Ons sê vir baie mense, ons bly in die middel van nêrens en hulle vra gewoonlik wel hoe in die middel van nêrens is, die middel van nêrens. Nou, in die middel van nêrens van ons is so. Daar in die verte, ons sien ons swart gebou en 'n wit toring en tussen dit is daar so grys gebou. Dit is ons vlekblok waar ons bly. Nou, jy kan sien hierdie stuk is eie lande, gewoonlik eie lande, tot net so 400 meter. Nou, ons staan nou in die middel. En heeltemal aan die kant is al nog eie in Ryslande. Wat verseker nog 'n kilometer of so aangaan. So, as ons sê ons bly in die middel van nêrens, beteken dit ons bly letterlik in die middel van nêrens.